Ons lees die oordenking vir 30 Mei uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vanoggend is Ooste en Weste. Ons teksvers kom uit Psalm 139 vers 1, 9 en 10. Here, U sien dwars deur my. U ken my. Vlieg ek na die ooste of gaan woon ek in die verre weste, ook daar lei U hand my. Hou U regterhand my vas. God is alomteenwoordig, waar ons ook al mag gaan. Vir die goddelose is dit 'n verontrustende werklikheid, maar vir die gelowige 'n gerusstellende werklikheid. Ons is deel van 'n nuwe tydvak waar familielede en kinders in oorseese lande woon. Deur tegnologie het afstand gekrimp. Ons sien ons kleinkinders aanlyn groot word. Vliegtye laat afstand wat oor kontinente strek krimp. Die woord afgeleë het sy angel verloor, want min plekke is werklik nog onbereikbaar. Met die uitbreek van die COVID-19 pandemie het ons egter weer die impak daarvan ervaar om nie by geliefdes te kan uitkom nie. Internasionale grense is gesluit. Ons is verbied om te vlieg of oor provinsiale grense te ry, of selfs familielede in buurdorpe te besoek. Ons verlange en selfs ons vrese vir gesinslede se veiligheid het ons stom van onmag gemaak. Psalm 139 troos ons. Waar ons ook al gaan, waar ons ook al vertoef, ons kan met geruste harte weet, God is daar. Hy is by ons kinders in die weste van Kanada en in die ooste van Australië. Hy is in Dubai en in Taiwan. Meer nog, hy is nie slegs daar nie. Sy regterhand hou elkeen vas. Laban se afskeidsgroet aan Jakob in Genesis 31 vers 49 geld ook vir ons. Dit is Mispa, want die Here hou 'n oog oor ons wanneer ons mekaar nie meer kan sien nie. Here, dankie dat U liefde die wêreld omspan. U hou U hand oor ons, nou en tot in alle ewigheid. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.